ek het 'n oproep gekry van oggend om te sê dat 'n uil vasgevang is in 'n meentuinskompleks in Shalo. En hy is in 'n klein gangetjie tussen die mure ingevlieg in die vroeë oggendure en hy kon nie uitkom. En toe ek dit hoor, toe onthou ek 'n soortgelyke gebeurtenis so 2 jaar terug. Kom ek hier so aan toe sien ek selfde uil so basis wragtig. Daar's die ring aan sy been en alles. En dis die mannetjie van 'n broeipaar wat so 'n paar 100 meter straat af in 'n kwekery elke jaar kleintjies uitbroei daarso. Plek is bietjie te nou en hulle kan net nie uitgevlieg kom nie. Hulle kan in hom ingaan, maar hulle kan nie uitgevlieg. En mense dink is snaaks, ek meen is oop boor, hierse dink die voël kan bo uitvlieg, maar laas keer toe ek hom gekry het, was hy al swak geweest, hy het 4 dae binnekant was hy vasgevang. So dit is 'n ding wat gebeur in daai nou plekkies en mense dink hy's oop boor, hy kan uitkom, maar hulle kan net nie uitkom nie. But a lot of people ask me why I don't use those big fancy welding gloves and why I take pain. Birds are relatively delicate. You can't feel how much pressure you put on when you wear big gloves. With your hands, you can feel exactly how. Don't do it again. You can feel exactly how much pressure you put on. You don't injure the bird at all. Enough. Ek sê altyd, mense vra vir my, ek weet hoekom 'n rotsu skreeu as 'n eil omvang, want dit is baie seer.